help though. Tijd om op te cel. Hou je afstand is gewoonlijk. Let's not fuck it up. Stopperloos hier aan sit. Check. O, ek moet dit nog petrol ingooi. Ek sal 'n gedagte. Jy okay? Ek's fine. Is jou hart ook fine? Amper. Moet ek kom gaan timmer? Pa, moet nie dit eers sê nie. Ja, ja. Laat weet my wanneer jou passivisme oorwin het. Dit is nie snaaks nie, pa. Ek sien pa vanmiddag. Jy moet nou nie worry nie. Dit is my job om te worry. Wees wakker. Dis 'n bose wêreld daar buite. Ai, pa. Ek is lief vir pa ook. Draai daar vooraf. Sit nie om pad en draai net af daar. Dis okay, Piet. Dis die eerste keer. Agter paai onthou. Altyd.
Chill. Trek net af. Ek sal dit handle en nou aan smile. Shit. Shit. Piet. Okay. Doe het stil. Wel, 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 meneer. Maar wat het ons hier? Middag, kaptein. Ons te vinnig gery. Lisensie? Ek het dit. Is jy alright nou, man? Jou lisensie is in jou beursie, Piet. Ja, ach, shit, natuurlik. Wat bewe jy so? Voedselvergiftiging, kaptein. Van gisterand se vleispastei. Ek praat nie met jou. Wat doen jy? Ry. Jill, my bra. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Gaan langs hulle stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek! So wat het jy lê agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe, kaptein. So is my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie en ek praat nie met jou nie. Ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Oor my pas, maar net bietjie siek gisterand. Siek gewees, ja. Wat het jy agterin? Hy skies toch. Jy is wel geld. Nou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneere, terug in julle voertuig. Môre, môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Moenie ons skiet nie, Bas. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Okay. Stadig. Bad. Jay. Maak oop agter. Luister, van die kar. Haal my kar se batterie. Hou jou bek. Asseblief, ek swer ek sal nie 'n woord sê nie. Van die kar brand hom af. Doen net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Voilà. Sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, ry achter ons aan. Ons beter wikkel. Wat gaan jy met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly? En wacht tot die rest van die kaps kom. Gegeet nie. Dis regtig jammer. Jy weer is my eerste keer. Dit sal regmaak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die res van die ouens ook weet wat aangaan.
Matte. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm? Dit kan gevaarlik raak, jong. Kom. Oeh, hy is swaar. Go! Asseblief nie, Nia. Hoekom nou? Hoekom hier? Kom los. Al die sak af. Piet! Ja? Kry jou gat hier. Asseblief, los my net. Asseblief. Bula, bring sy wapen. Jy hou jou bek of ek skiet hom af, het jy my? Het jy my? Ja. Geef het Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet uit klip. My fuck, Piet, twee handen. Je zei, je kan skiet. Ek het al gesien hoe hulle op... Op die TV? Ja. My liewe fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstaan bykie by om jou been en skiet die klip. Go.
keer. Jy weet, hierdie is als jou skuld. Ja. En jy wil het reg maak. Ja. Miskien dom. Asseblief. Asseblief, ek soeer. Bosman, nee! Wat stel jy voor, AJ, hè? Kom, wees jy die baas. Wat stel jy voor? Ek... Asseblief. Hoekom bind ons hom net vas nie? Hy het Klaans gesigte gesien. Ek en Baz het reeds kriminele records. Ek sê mos, ek sal niks sê nie. En jy glo hom seker? Nee, ek... Fok, Bosman, dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papie se trust geld om die tip te koop. Solank jy jou handjies net nie hoe vuil te maak nie, hè? Wat was op jou agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Hoe is jy dan? Hier is die bas. Moet nie dit vergeet nie. Piet. Piet. Staan daar. Skiet om, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Skiet hom dan. Nou. Ek sê skiet hom, Piet! Dit is 'n bose wêreld, Emma. Vol bose mense. Bas, Jay, kry af! Jy vecht die veldslag wat jy kan wen. As jy nie kan wen nie, dan val jy terug. Jy hoor, Ajay. Geen geweld nie, asjeblief. Shhh. Kom, Ajay. Praat. My kar het gebreek. Is jy alleen? Is jy alleen? Shut up! Jy het woord sê, snak jou keel. My sal. Kom. Asseblief! Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Ek is regtig jammer. Jy gaan betaal weer.
Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Weet je, kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Doe, Piet. Doen wat jy moet doen. Wag. Jy het nou 'n probleem. My ma het my geleer, mens mos nie met kos nie. My ma moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jai, Colin. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansiers wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Nou. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naampie? Skarabel, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binne. Ek wil jou oogie verloor. Emma. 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 Wat is 'n mooi naam. Hula. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Kom, speel by my. Nee! Kom! Nee! Kom, ja! Nee! Nee! Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. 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 Thank you.
Enigiets is 'n wapen. Alles is 'n wapen. Donderse meter en jy kan hom nie vrek skiet nie. Of vat jy sy kar, ry hom terug en moet dit asseblief jou op fuck nie. Maak klaar met daai girl. Ons ry oor 10. Sy het sleutel gekry. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis nie my skuld nie, as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Bas J vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit aan te sit. Let's go. Cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
Maar die kar is nog hier. Maar sy het haar foon saam met haar gevat. Daar is nie sy nie. Naam is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kar se registrasiepapiere sy van Stellenbosch af. So sy is nie van hier nie. Lyk soos sy iets uit haar kar se boot uitgehaal het. Hou vas. Lyk soos sy oor die pad is, in die veld in. Jay. Beter kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met haar kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die Piet se kar te sleep nie. Ons moet haar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by Bes. Bosman. Wat? Ek kan ons spoorvat. Hoe nou? Jy weet mos, ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Sy is hier oor die draad. Toe die kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoorsny is beter as jou skiet. Ek seker. Bes, vuur spore uit. As wil jy met die boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom julle. Let's move, manne.
Dis wat sy die kar uitgevat het. Stap toerusting. Het hulle al die spore weggeveeg? Ja. Die pad is skoon. Hierdie help ons niks nie. Want hem nou, Piet. Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy seker al klaar moeg. Mooi, dan kan ons haar makliker vang. Nou, sy gaan dors word. Haar borrel wat sy laat val het. Mm-hmm. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg, verdwaal en sy is dors. Die draad sy gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spoor? Dis wat sy gaan vat. Maar dis makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water toe. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Om beter ons wikkel. Emma! Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die tweespoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Sok. Hier paniek. Mooi.
Ja? Jacques, man is in Senegal. Hi. Sê vir my, ry jy nog na hy wit karretjie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 km van die teer af. Maar lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens nie. Ek kom. OK, sien julle. Jy het die moeilikheid veroorsaak. Kom nie nou in ons ore kom kla nie. Dit gou is stupid die. Sy weet ons jag haar. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk. Sy het drie stelle spore gemaak. Hier. Hier. En daar. Ons sal al drie moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hæ? Ken jy twee spoorpad teorie? Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. OK. Jy is so seker van haar rigting. Vat die inboela daai spoor. Pas jy hier af. Ek kan pizza die info. Gebruik die radius as jy iets sien. En maak gou. Voor die hele besigheid vrot raak. Wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van daai sulke af. Dit is presies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorleving. Vuil water kan jou siek maak, kan jou starig maak, swak. Ek gaan afsien toe en ek gaan 'n bietjie met haar speel.
En vat in die radio. Fuck it, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie. Jy het nooit probeer nie. I had to feel fucking daddy issues. So jy blij? Dankie, Bonnie. Dis die minste wat ek kon doen. Ek sê jammer oor die omstandighede. Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maand. Hij is hier oor. Emma ook. Jacques, ik denk ons met die politie bel. Ik denk jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wereld soos die palm van haar hand. Bel die politie, Jacques. Die engine is koud. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die politie gaan sukkel om in te haal. Dis rowwe terrein hier. Uit, sal ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy het tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede.
Gooi die water. Daai! Maak toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Rikki. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Niet te dom voor een fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, Skarabol? Huh? Fight opsit nie, hè? Hè? Asseblief. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Okay. Dit is 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis. Erger as diere. Relax, relax. Hey, hey, hey. Shhh. Het kan lekker raak. Ik wil nog even. Oh. Alsjeblieft, ik wil jou niet seer maak nie. Jy wil my nie seer maak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot speel. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer swa? Dan trek ek dit vir jou uit. Jou klein. Ek het jou. Boskie. Oor en oor, ek het jou gesmeek. My pa was reg. Sommige mense is erger as diere. Van Jacques Leroux. Van een verkenningskommando. Thank you.
Ek het nooit opgehou om haar te leer nie. Sy wou nie meer. Sy was 16. Sy het vinnig geleer, Mani. Sy was verbeter. Verwoed. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging. Verveldkens. Maar nie gevuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Dis in die asem. Stadig, stadigheid. Voel die wapen deel word van jou lyf, van jou wese. Jy is die wapen. Daai teken. Jy moet daai teken haat. Jy moet hom wil doodmaak. Hier binne. Alhoor. Lig op. Vat jou tyd. Sy nooit leer skiet nie. Weet nie hoekom nie. Sy was nie bang vir wapens nie. Sy kon net niks ooit raak skiet nie. Vat ek aan jagveld toe. Op 16. Agter 'n sprongok aan. Sy het die dier gekwes. Toe kyk sy na die bok, begin huil. En sy, dis nie reg nie. Nooit weer nie. Nooit weer vleis nie, want diere is heilig. Nooit weer doodmaak nie, nooit weer oorlog nie. Nooit weer leer beklei nie. Toe vraag ek vir haar, maar hoekom? Toe sê sy vir my, kyk na jou, pa. Kyk hoe gekwes is jy. Dis wat oorlog en beklei aan jou gedoen het. Ja, ons dag gekry. Skiet haar, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Boela waar hy is. Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Boela, wat the fuck doen jy? Ek swear as jou riedel gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Boela nie. Kry hulle spore, nou. AJ, skiet haar. Hoor jy my? Dis toch klaar. Ga nader, jou idioot! Jay, hoor jy hulle? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die polisie, Mani. Sê hulle my die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die watergate doorry. Sal wat ek kan doen. En as die ouens al vang, Jacques? Seker nie onmoontlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jou lyf vergeet nie. Dit sit nog alles daar.
hoop jy's reg. Ek ook. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het op 'n mens doodgesteek. Nou, in die hoed, vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula se geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg tog die hele tyd in een rigting. Sy is op ons dinkie bosman. Hy is 'n Maroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uitpasyn. Your name is Bosman, eh? Geweer en 'n radio. Oor 4 ure gaan ek die polisie bel. Hulle sê dit is 2 ure van hulle kar af. So dit gee hulle 2 ure voorsprong. Dalk wil hulle dit gebruik. Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay. Skiet 'n skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En bly van die radio af. Sim toe. Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. Kom.
moet ek jou vryk maak! Dis alles jou skuld! Jou skuld! Dis alles jou skuld! Livia! Sê my eta! AJ! AJ! Praat met my! Ja, minder, bitch. Vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou, Piet? Ek voel nie lekker nie. Ek dink is die water. Ja, jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom! Osman. Daar. Waar is jy? Het ja. Ons sal sien. Kyk! Sy is vastgekeer, ek cover julle. As sy move, skiet ek haar vrek. Sy het 2 guns. En ons het 5.
Jesus, Piet, jy's 'n useless donor. Dis die water. Ek voel dit ook. Roer julle gatte dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Go! Als hij schiet, is een fucking meisie! Thank you.
Piet, as jy nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Jay! Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om... Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sal jou laat gaan. Asseblief, asseblief. Ek maak jy mense seer nie. Ek so pas jy vis. Asseblief, asseblief. Moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weg hardloop. Ek beloof op my ere woord. Kijk. Daar lê my kant. Ek kan niks doen nie. As jy ophou hardloop, skiet ek jou. Ek beloof jou. Jy kyk nie eens na daai geweer nie, verstaan jy my? Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Hetela.
Ze bang om de meisje te verkleinen. Ik zie haar wees. Mijn meisje recht. En ik kom bij ze naar het land. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. Dag, Poplap. Die teken. Jy moet die teken haat. Jy moet hom wil doodmaak. Hier binnen.
Eindelijk weer skiet vandaag. Het is hoog tijd. Thank you.